wys hoe Jakobus aansluit by die Joodse gelowiges se hoë agting vir wysheid, wat 'n mens se lewe kan verryk en jou volkome gelukkig kan maak. Jy hoef net te vra en God sal dit gee, was sy bemoediging. En dan gaan hy voort om te verduidelik hoe 'n mens dit moet vra. Vers 6 tot 8. Maar hy moet in die geloof vra, sonder om enigsins te twyfel. Want wie twyfel is soos 'n golf van die see, wat deur die wind rondgeruk en voortgesleep word. Want so 'n mens moenie dink dat hy enigiets van die Here sal ontvang nie. Hy is 'n dubbelhartige mens, onstandvastig in alles wat hy doen. In kort sê Jakobus hiermee, ons moet bedoel wat ons vra, as ons God se wysheid verlang. Twyfel beteken dat 'n mens nie seker van jou saak is nie, selfs nie eers van wat jy wil hê nie. Mense wat twyfel, is dikwels sinies en glad nie baie gretig om 'n keuse uit te oefen nie. En wanneer jy aan iemand twyfel, beteken dit dat jy daardie persoon se opregtheid of sy vermoëns in twyfel trek. Dat jy daaroor bedenkinge het. As jy dus twyfel wanneer jy vir God om wysheid vra, beteken dit jy is nie heeltemal so seker of God jou kan of wil help nie. En meer dikwels laasgenoemde, dalk is ek te veel van 'n sondaar. Dalk is daar sekere voorwaardes wat jy voel jy moet nakom. Dalk moet jy maar net weer hoor wat Paulus in Efesiërs 1 vers 8 sê. In hom, dit is Christus, het ons die bevryding deur sy bloed, die vergewing van ons oortredings uit die rykdom van sy genade, wat hy oorvloedig aan ons geskenk het, saam met alle wysheid en insig. En ook in Efesiërs 2 vers 8 en 9, julle is inderdaad uit genade gered deur geloof. Hierdie redding kom nie uit julleself nie. Dis 'n gawe van God. Dit kom nie deur julle eie verdienste nie. Die gevaarlike oorsaak vir twyfel is egter dubbelhartigheid. Wanneer jou hart verdeeld is, aan die een kant wil jy doen soos God wil hê en daarom wil jy die wysheid hê om die regte besluite te neem. Maar aan die ander kant hou jy daarom nog van die wêreldse dinge. En dan begin jy wik en weeg tussen moontlike keuses. Dan word jy soos 'n brander heen en weer rondgewaai. Jy raak nog kant, nog wal. Dan loop jou gedagtes eers die een rigting en dan weer die ander rigting. Weet jy waarom lê ek party nagte wakker en rondrol, al is ek moeg en vaak? Dis nie omdat my kop met 'n saak besig raak alleen nie en ek dit nie kan los nie. Maar as om my kop nie by een saak kan bly nie. Voor ek nog een gedagte kan deurdink, dan spring 'n ander gedagte weer in my kop en dan weer sommer 'n ander gedagte en nie een van die gedagtes het enige verband regtig met mekaar nie. Ek kry net nie dit reg om by een saak te bly en dit rustig te kan deurdink nie. Dan sou ek weer aan die slaap kon raak. Dis ook wat gebeur wanneer 'n mens se hart dan hunker na die een kant toe en dan na die ander kant toe. Dit maak jou hele lewe later onrustig. Jy raak onbestendig. Jy begin jou mantel na die wind draai. En dan begin ander mense jou ervaar as onbetroubaar en onstandvastig. Ons almal beland op een of ander stadium in beproewinge. En as ons graag die wins daarin wil ondervind, dan moet ons vir God om wysheid vra, om die regte besluite te neem. Maar dan moet ons dit regtig wil hê. Ons kan nie op twee stoele sit nie. Ons sal tussendeur val. Hemelse Vader, ja, ons moet erken dat ons baie keer soos 'n brander in die see deur die winde rondgewaai word, omdat ons eintlik nie wil afstand doen van die wêreld, van ons vleeslike begeertes nie. Dit lyk dan nog vir ons so lekker. En daarom wil ons nie regtig die keuse vir U maak nie. Maar ons weet, Here, en ons bely dat dit die beste weg is, dat dit die enigste manier is hoe ons die regte besluite kan neem wanneer dit ook met ons sleg gaan, sodat
ons op die ou end ook daaruit kan groei en sterker kan raak. Gee dan vir ons die wysheid. Gee ook vir ons die oortuiging dat ons dit nodig het. In Jesus se naam. Amen.